Wanneer ons zulke beelden zien, is het makkelijk om te zeggen: ik heb het niet veroorzaakt, nie, of ai oe, ik was niet bij toen het gebeurde. Toch is dit so dat die lewe, vooral vir sommige van ons, verkeerd omgedraai het. Of dit deur eie toedoen is, of deur omstandighede. Vir sommige van ons het rampspoed eerder as voorspoed die lewenspad geword. Ons kan natuurlijk ons oor daarvan wegdraai en sê wel, waar is hulle eie mense om hulle te help? Die vraag, wie is hulle eie mense, is die kern van my gesprek. Wie is die mense wat platgeslaan is, sy eie mense? Ons sal graag wil hê, dit moet eie familie wees. Iets soos 'n tannie of 'n oom of 'n broerskind. Ek dink, dit is om wegkruipertjie te speel met ons verantwoordelikheid. Eie mense sal mense wees wat nader staan om te kom help. Almal wat die noodroep hoor en sien. Ek weet ook mense sal sê, wat se hulp? Meeste van ons dink dit is geld. En wat kan geld doen? Geld kan baie doen. Om fysische nood te verlig, soos kos, klere, speelgoed, extra dit of dat, dit help baie. Dit is 'n groot help. Maar, wat van die hulp wat die kneus en die stamplekke van die gees en die verstand moet versorg? Soos om iemand te leer skryf en lees. Om te keer dat 'n kind word, soos die wêreld waarin hy groot word. Om te keer dat 'n kind gemolesteer word, of 'n vrou aangerand word. Of wat van 'n ou man uit sy laaste selfrespek geskop word. Die Here sê vir ons, ons het allemaal talente, en die Here waarsku ook teen die versuim om dit te gebruik. Die vraag is, wat is my talent? Wat is jou talent? Wat is talent nou eindelijk? Het jy al waarlik jou hand in jou hart en in jou verstand gesteek en gesoek om te weet wat joune is? Watter talente lê daar in my en in jou moontlikheidskas en hulle versamel net stof? Het ons al regtig iemand anders se skoene aangetrek, of daarin geloop, of sy dak oor ons koppe gehad? Hoe lank sal ons menswaardigheid hou as karton, plastiek, sink ons woning is? Ons weet allemaal dat ons omgeving een groot invloed op ons toekomst het, oor wat ons eendag kan word of kan bereik. Ons doel is om daai geknakte mense vir hulle nuwe omgewings te bou. Wat is vreugde? Is daar vreugde wanneer talente gebruik word? Vreugde is wanneer iemand die eerste keer kan veilig slaap, die eerste keer kans kry om deel te word van 'n suksesvolle toekomst. Die eerste keer wie sy kop kan optel. Die eerste keer kan sê, ek lewe. Is daar 'n nog groter vreugde? Ja, wanneer die eerste keer 'n elke keer word. En wanneer elke keer die pad bou na 'n nuwe toekoms, 'n nuwe begin of 'n oorbegin. As jy nog nooit werklik 'n verskilmakende, beduidende eerste keer in jou lewe gehad het nie, is hierdie beeldbrief wat ek nou vir jou skrywe, dalk jou eerste keer om jou talente te gaan soek of te gaan haal, wat vir baie ander mense 'n eerste keer kan word. Kom ons wys dat daar is 'n ander manier, maar nie uit 'n posisie van hoogmoed nie. Baie dankie dat jy gekyk en geluister het.